Goeiemôre, welkom terug by die Rustenburg Herald en sy 10 Susters Koerante se kreatiewe idees. So vandag gaan ons vir julle wys hoe om fotorompies wat jy op die yskas kan sit te maak. Al wat jy nodig het is gekleurde papier of enige wit papier met inkleurkryte en dan die tweede fotorompie wat ons gaan wys is tydskrifpapier. So jy vat jou gekleurde papier of jou wit papier en jy trace vir jou grootte van jou foto af met sy rompie rondom. Dan gaan jy die deel waar jou foto kom in die middel uitsny. So op die ou einde gaan jou fotorompie so lyk. Dan plak jy jou twee stukkies magneet aan die agterkant vas. Dit vat nogal 'n tydjie laat hy droog word, so gee hom kans. En dan het ons met gekleurde papier blommetjies en hartjies en skoenlappertjies uitgesny. As jy nie gekleurde papier het nie, kan jy dit vir jou op wit papier teken en ook uitsny. En dan versier jy jou fotorompie met jou blommetjies en jou skoenlappertjies of enige tipe ding wat jy wil. Ons het selfs een gemaak met woorde wat jy ook kan doen. En dan volgende het ons een gemaak met tydskrifpapier of enige koerantpapier as jy nie 'n tydskrif het nie. Al wat jy doen is jy vat jou tydskrifpapier en jy skeur dit in stukkies. Kyk maar dat jy mooi verskillende kleure van groen en pink en bloue inkry en jy plak al jou stukkies geskeurde papiere bo mekaar om jou rompie te voltooi. En so kan jy jou yskas mooi maak met al jou verskillende fotorompies daarop.